Die 5 dinge wat ek dink belangrik is in 'n man of in my trouman eendag. Ek sal sê respek vir sy ma of vir sy sussie en definitief 'n familiemens. Familie is alles. En ek dink as ek iemand kies, moet sy dieselfde wees. Respek, eerlikheid en is wederwysige respek. Sy moet dan regtig 'n bok sport wees. Sy moet dan kan. My spoed is ongelooflik. Ja, sy moet vriendelik wees. Yeah, we must be able to communicate properly with one another. Sy moet vir my vriendelik wees. Dis vir my eintlik die belangrikste ding van almal. Ja, sy moet kan lag. Jessie, dis belangrik. Ek lag te veel. So sy moet later vir my lag wat lag. Ja, iemand wat 'n positiewe mens is en dan ja, iemand wat hard kan werk. Sy moet 'n kind van die Here wees en sy moet liefdevol wees met 'n warm persoonlikheid. She must be kind and caring. Ek hou nie baie daarvan as 'n persoon die hele dag dis net ek en ek moet gelukkig gehou word en veral in 'n verhouding, want dit moet maar ons wees. Sy moet my maak lag, die res sal ek versorg. Die res sal ek alles vir haar doen. Someone's smile and eyes are always something that's, for me, I find really attractive. Net 'n vriendelike mens. Iemand wat net smile. Is iemand wat eintlik lyk of hy van my hou. Ek dink sy moet net 'n nice persoon wees en by my pas en ons by mekaar, dan sit fyn. So dis vir my die mooiste van 'n vrou. 'n Vrou wat 'n warm persoonlikheid, sy trek mense aan na haar toe en sy as sy haar stem oopmaak dan of haar mond oopmaak om te praat, dan wil jy haar sommer net opvry.